waardes is: eerbied vir God, samehorigheid, verdraagsaamheid. Standvastigheid. saam bring ons Christus aan almal. Baie welkom by hierdie aanlyn uitsending van Strand-Noord NG Gemeente. En soos jy nou gehoor het, ons visie is om saam Christus aan almal te bring. Vandag se leesroute teks is Romeine 5 vanaf vers 1 tot 11 en dit gaan die preekteks wees vir vandag. So as jy jou Bybel voor jou oop het, is jy welkom solank in daardie rigting te blaai. Die woorde van die teks gaan ook later op die skerm verskyn. Daar gaan nie vanaand 'n aandkerk Zoom byeenkoms wees nie. Dis lang naweek en ons het dit goed gedink om die jong mense af te gee. En dan is dit vir my baie sleg om in die gemeente mee te deel dat een van ons personeellede, Realda se man William, is die week wat verby is oorlede aan COVID-19. Ons versoek die gemeente om voorbereiding te doen vir Realda en haar gesin in hierdie baie moeilike tyd waarin hulle self nou bevind, en so ook vir ons bedieningsspan wat saam met Realda hierdie pad stap. Dan wil ons ook as 'n bedieningsspan opnuut weer vir die gemeente dankie sê vir die besonderse ondersteuning wat ons as 'n span in hierdie tyd beleef. Die bemoedigende woorde rondom die preke, rondom die boodskappe wat ons uitstuur, is vir ons baie kosbaar en ons vra dat julle sal aanhou terugvoer gee op dit. Ons wil ook sê baie dankie vir die unieke manier hoe mense aanhou hulle dankoffers gee. En as jy 'n behoefte het om op so 'n manier 'n bydrae te gee, is jy welkom om 'n draai te gemaak op die webblad. Ons het dit so maklik as moontlik vir jou gemaak om jou dankoffer aanlyn te kan gee. Ook op ons webblad is 'n belangrike skrywe aan die hand van 'n kerkraadsbesluit oor hoe ons gemeente gaan herposisioneer in vlak 3 en ons nooi jou om dit asseblief te gaan lees. Geniet vandag se boodskap saam met my. Mag die Here ons op 'n diep vlak seën en aanraak. Ons skriflesing kom uit Romeine 5. Die vrug van die vryspraak. God het ons dan nou vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vasstaan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Dit is egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaarkry, want ons weet, swaarkry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en die egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees, wat hy aan ons gegee het. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'n Mens gee tog nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir 'n regverdige nie. Ja tog, vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan dit soveel vaster dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Aangesien ons, toe ons nog vyande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan dit soveel vaster dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Maar dit is nie al nie. Ons verheug ons ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. Daar is 'n ou grappie oor die kerk wat die laaste tyd weer die ronde doen. En dit is dat die kerk die organisasie is met die meeste kombuise reg oor die land.
En daardie grappie het altyd ten koste van die kerk gekom, want soos ons weet, staan die meeste van die kerke se kombuise leeg, behalwe tydens bazaar. En toe kom COVID-19 en jaag ons in ons huise in. En wat is die eerste ding wat ons doen? Ons koop brysmeel en bakpoeier en gis en broodmeel vir die vale. En ons herontdek wat dit beteken om pannekoek te bak, skans te bak, beskuit te bak, brood te bak, suurdeegplantjies te maak en dit ook so aan te gee vir ons vriende en ons vriendinne. En nou is dit dalk meer waar as ooit, dat die kerk is toe nou die organisasie met die meeste kombuise in die land. En hierdie keer is daardie kombuise aktief. Een van die mooi goed wat besig is om uit te speel, is om te sien hoe mense hulle kombuise begin inrig om die nood van ander aan te spreek. Sommige van ons bak gereeld brood en ons gee dit uit aan ander. Ander mense gaan weer met hulle inkopieslys en koop 'n bietjie ekstra, die van ons wat kan. En bring daardie ekstra na die kerk toe, of bring daardie ekstra na 'n sopkombuis of 'n ander organisasie toe, of hou dit maar net daar so een kant in jou spens, totdat iemand aan jou deur klop. Ek weet nie van julle nie, maar daar klop al hoe meer mense aan my deur. Nou my ouma aan my ma se kant sou hierdie wending van COVID-19 geniet het, want sy was 'n kombuistannie. Sy het haar verlekker in haar kombuis. Sy het haar verheug in haar kombuis. Dit was haar roem. Min of meer dit waarvan Paulus praat in Romeine 5, as hy praat van Christene wat roem. Roem in God, roem in swaarkry en roem in Christus. Ek dink so my ouma hier agter gesê het, hoor jy maar, moenie vergeet van roem in die kombuis nie. Een van die oulike stories wat my ma altyd vertel van haar en my ouma, was dat sy as 'n kind eintlik nooit in die kombuis mag gekom het nie, want my ouma was baie streng, soos baie kombuistannies nogals geneig is om te wees, veral kerk kombuistannies. Is geneig om nogals beheer te neem oor die situasie. En kinders wat rondhardloop in 'n kombuis is nie altyd so prettig soos wat dit lyk op Facebook of Instagram nie. En my ouma het haar kombuis met 'n ystervuis regeer. En toe my ma nou op trou staan, het my ouma begin worry oor haar oudste dogter wat eintlik nog nie eers kan kook of kan bak of kan brou nie. En ek vermoed my ouma het begin besef dit is haar eie skuld omdat sy vir soveel jare lank haar kinders uit die kombuis uitgejaag het. My ma vertel toe sy van die universiteit af terugkom oor 'n naweek, toe sê my ouma vir haar, sy moet gaan kyk op die stoep, daar is vir haar 'n huwelik survival kit wat my ouma gepak het. Toe netjies in 'n krat is daar toe nou allerlei bestanddele wat sy geglo het elke mens in sy of haar kombuis moet hê. En so bring my ma toe nou hierdie krat in die kombuis en sy en my ouma gaan sit by die kombuistafel met 'n koppie tee. En nou gaan my ma deur die lys van bestanddele wat my ouma nou vir haar in hierdie krat ingesit het. En soos wat sy goed uithaal, vra sy nou vir my ouma, maar wat is dan nou hierdie? En dan antwoord my ouma nou, dit is soppoeier, my kind. Dit is borrie, my kind. En hoe meer my ma haar onkunde wys, hoe meer geïrriteerd raak my ouma. En my ma vertel toe dat sy haal toe so 'n geel houertjie uit die krat uit en sy kyk daarna en sy vra vir my ouma, maar wat is dit? En my ouma sê dit is vla. En my ma kyk dit en sy draai dit oop en sy sê maar dis dan poeier. En my ma vertel dat my ouma het net haar gesig so in haar hande laat sak en gebid. Here, help die kind. Here, help die kind. En dit was my ouma. Ek is seker daarvan, haar storie met die kerk het ook in 'n kerkkombuis uitgespeel. En die mooi ding van 'n kerkkombuis, en dit is ook waar vir 'n kerksaal en al die ander ruimtes
waar gemeentelede woel en werskaf en nie noodwendig sit en luister na 'n dominee nie. 'n Kerkkombuis roep die gemeente op tot aksie. Roep die gemeente op tot beweging. En dis kom ek gedink het om vandag Romeine 5 te lees in die kerkkombuis en te praat oor hierdie herontdekking van aksie en beweging in die kerk in hierdie COVID-19 tyd waarin ons nou leef. Een van die grappies wat iemand so 'n tyd gelede met my gemaak het, toe ons hier aan die einde van lockdown 5 kom en ons almal se wyn is op en die drankwinkels maak nie oop nie en ons begin grappies maak oor hoe dors ons word, het meer en meer mense vir my gesê, hoorie maar, daar's sekerlik wyn by die kerk, nagmaalwyn, en die dominee kan seker gaan haal as hy wil. En dan was my antwoord altyd, dink jy die kombuistannies vertrou my met die kombuis se sleutels? En een van die eerste goed wat ons in hierdie teks sien, is dat Paulus praat van toegang, dat ons toegang gekry het, vrye toegang tot hierdie genade. Dit is in vers 2, deur hom het ons in die geloof ook vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vas staan. Een ding van hierdie laaste klompie weke van COVID-19 was dat toegang eintlik beperk was. Goed was toegesluit, toegemaak. So ook 'n kerkkombuis en 'n kerk se enginekamer en dit wat ons regtig oproep tot beweging. Opnuut word ons herinner dat daar so sleutels wat goed toesluit en ons kan nie toegang tot dit kry nie. So hierdie metafoor is baie treffend. En een van die kommentare sê, die ontdekking van hierdie metafoor is dat ons kry toegang tot die genade. En wat is die genade? Die genade is God wat toegang verkry na ons toe. Dit is wat genade doen. Dit laat jou ontdek dat God is in die beweging na jou toe. God is op pad na jou toe. Die beste beeld daarvoor is die verlore seun wat planne maak om terug te gaan huis toe, na sy vader toe. En in sy agterkop het hy die ding van, hy gaan maar 'n slaaf wees, hy gaan seil voor sy pa en pleit en jammer sê en met die minste tevrede wees, want dit sal beter wees as die situasie waarin hy homself nou bevind. En dan op die pad na sy pa toe, ontdek hy dan dat sy pa nog altyd vir hom wag en dat sy pa hardloop na hom toe. So die toegang wat ons kry is toegang tot God wat reeds besig is om die deur oop te sluit en oop te maak. Ons kry toegang tot God se beweging na ons toe. En dan is daar hierdie woord wat Paulus 3 keer in die teks gee. Die nuwe vertaling vertaal dit met verheug. Ander vertalings in die Engels byvoorbeeld vertaal dit met boast. En ons sien dat Paulus het hele opbou op pad na Romeine 5 toe, waar hy baie krities is oor hoe die wêreld of mense in die wêreld hulle verheug en verlekker in die verkeerde dinge. En dan kom gee hy 'n alternatief. En vra eintlik al vir jou om nie te verheug in dit waarin die wêreld verheug nie, maar om te verheug in God. En dan is dit interessant dat Paulus sê, ons verheug ons in die heerlikheid, en dan sluit hy dit af deur te sê, ons verheug ons in Christus, en dan hier in die middel gee hy vir ons 'n baie interessante punt, en dit is, of 'n ankerpunt, en dit is om ook te verheug in die lyding. Nou, ek dink dit is belangrik om die 3 punte bymekaar te hou. Want dit kan wees dat as jy sê jy verheug jou in God en jy verheug jou in Christus, dat jy vir 'n oomblik sal dink dat dit is 'n vrye toegang weg van enige seer en pyn en swaarkry.
En ons sien dat daar's baie Christene wat so oor hulle verhouding met God dink. En dit is dat as jy goed is in jou verhouding met God en jy's 'n goeie Christen en jy doen niks verkeerd nie en jy's gehoorsaam aan die Here, dan sal daar nie slegte goed met jou gebeur nie. En as daar slegte goed met jou gebeur, dan moet jy altyd jouself die vraag vra, is jou verhouding met God goed? Maar wat Paulus hier kom gee, is 'n middelpunt, 'n ankerpunt, of eintlik 'n deurloop tussen die verheug in God se heerlikheid en die verheug in Christus. Is daar 'n proses waardeur elkeen van ons moet gaan. En dit is die ontdekking van swaarkry en lyding as 'n belangrike weg vir elke Christen en gelowige om in te stap. En dan gee hy 'n praktiese wysheid of 'n baie logiese opsomming van hoe dit lyk as jy met 'n goeie en 'n regte gesindheid in swaarkry ingaan. Dis amper asof dit dan 'n katalisator raak vir 'n klomp goed wat gebeur, belangrike goed wat in jou lewe gebeur. So Paulus sê in vers 3, dit is egter nie al nie, ons verheug ons ook in die swaarkry, want ons weet, swaarkry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort, deur die Heilige Gees, wat hy aan ons gegee het. Nou is interessant, die nuwe vertaling gebruik die woord kweek, wat natuurlik 'n baie mooi woord is. En as ek dink aan kweek, dan is ek onmiddellik buite in die tuin. Ek dink aan wat gebeur wanneer jy 'n saadjie in 'n goed bewerkte grond sit op die regte tyd van die jaar en hom genoeg water gee en hom mooi oppas en seker maak niks eet hom op nie en so voorts, en dan op 'n stadium die vrug van daardie arbeid te kan geniet. En ek dink dis 'n goeie metafoor ook in hierdie teks. Maar dis nie noodwendig 'n goeie vertaling van die Grieks wat hier gebruik word nie. Die Grieks is ergon. En ergon lê minder buite in die tuin en meer by die werksplek. Alhoewel ek dink buite in die tuin is vir baie mense ook 'n treffende beeld van wat dit beteken om te werk. Maar 'n woord wat dalk beter sal wees hier en van die ander vertalings gebruik, dit is produseer of bewerkstellig. Dan as iets aan kweek wat half buite jou beheer is, jy plant iets en jy staan terug, jy gee dit water en jy wag en kyk. Waar ergon is baie meer aktief betrokke. Dis bietjie dit wat uitspeel in 'n kombuis as jy bak en as jy brou. Jy kan nie net iets meng en dan wegloop nie. Jy's eintlik baie meer betrokke by die hele proses. En daar's bestanddele wat by mekaar kom, en as jy dit doen, jy doen dit reg, dan gebeur die volgende, en as jy dit reg doen, dan gebeur die volgende. Hierdie beweging van moue oprol en sokkies optrek en jou hande vir niks laat verkeerd staan wanneer jy 'n uitdaging in die gesig staar. Hierdie beweging help my geweldig baie in hierdie tyd waarin ons nou leef. Ergon binne in jou lyding. Want dit kan wees dat jy al 'n bietjie gemaak en so laat staan houding het oor die tyd waarin ons nou is. Bietjie Gods water oor Gods akker laat loop en half maar kyk hoe dinge gaan uitspeel. En miskien as jy jou kop in die grond hou, of as jy lank genoeg net wegkyk, of lank genoeg stil bly, of net speel vir tyd, dan gaan hierdie golf ook verbygaan en jy gaan fyn wees. Maar dit is nie wat Paulus hier van ons vra nie. Een van die ander slagspreuke wat hierdie laaste tyd die rondes gedoen het, is never let a good crisis go to waste. Moenie laat 'n krisis verby jou gaan sonder dat jy dit sien as 'n geleentheid om te groei en te leer nie.
En dit is wat Paulus hier op ons tafel kom neersit. As jy jou verheug in God se genade, in hierdie toegang wat jy gekry het, en jy verheug jou in Christus, dan nooi God jou of neem God jou op 'n reis. En daardie reis is in en deur jou lyding in. En in daardie lyding wag daar dan vir jou belangrike ontdekkings om te maak. Vanuit die lyding kweek jy of produseer jy volharding. En uit die volharding uit produseer jy egtheid van geloof. Dis eintlik karakter. Kry jou karakter, dit wat ons sien in kerkkombuise en kerksale, naamlik patina. Patina is wat gebeur met produkte van kwaliteit, soos leer of metaal, wat herhaaldelik gebruik word. Dit kry 'n neerslag en 'n glans. Ons sou kon praat van die ereklere van deurleefdheid. En as jy in 'n kerkkombuis stap en jy gaan kyk na die oppervlakte waar daar heel dikwels gewerk word, dan sien jy daar die glans. Of jy gaan kyk na die gereedskap wat die meeste van die tyd gebruik word, dan sien jy daar die glans. Jy sien dit aan jou gunsteling skoene, jou gunsteling beld, jy sien dit aan jou stuurwiel, die kante waar jou hande die meeste van die tyd aan vashou. Ereklere van deurleefdheid is wat met jou gebeur wanneer jy met 'n oop gemoed in jou lyding ingaan, vasbyt, deurdruk, totdat jou karakter begin blink. En as jou karakter eers begin blink, dan kry jy hierdie nuwe hoop wat in jou leef. En uit dit uit raak 'n mens dan 'n oop mens, waarin God se liefde in ons ingestort kan word. Die hartseer is dat vir baie mense in die laaste tyd was dit nie noodwendige uitnodiging om al hoe oper te raak vir die liefde van God nie, maar eintlik al hoe toer. Te dikwels kom lyding en lyding los ons verbitterd, los ons pessimisties, negatief, toe. Ons trek terug in ons dop in. Maar wat Paulus hier doen is, Paulus leer ons om te roem en ons te verbly en ons te verheug in 'n geleentheid van groei en ontdek. So my gebed vir elkeen van ons, en dalk is dit iets wat nou eers aan jou kom woel en aan jou karring, en miskien as jy voorraad opname maak van jou gesindheid van die laaste klompie weke, dan sien jy dalk dat jy het ander goed geproduseer as 'n blink karakter vol patina en hoop en volharding en liefde. Miskien sien jy dat wat jy geproduseer het, lê nie so goed binne in die evangelie van Christus nie. Dis my gebed vir jou en vir my, dat die Here regtig aan ons sal werk, en ons sal woel en aan ons sal karring, sodat hierdie lyding wat voor ons lê, dat hierdie lyding vir ons 'n uitnodiging van groei en ontdek sal wees. Ek wil afsluit. Terug na my ouma en haar voorraad kussie vir my ma op die vooraand van haar nuwe lewe as 'n getroude vrou. Ek het begin om te vertel hoe my ma die kasterd of die vlaahouer opgelig het en vir my ouma gevra het, wat is hierdie? En my ouma toe uit totale frustrasie gesê het, Here, help die kind. Jare later het my pa se besigheid bankrot gespeel. Ek was matriek in daardie tyd, en dit was seker een van die moeilikste tye vir ons as 'n gesin. 'n Groot stuk lyding het aangebreek. Nie net is ons huis van ons al weggeneem nie, maar ook 'n stuk menswaardigheid wat kom saam met die feit dat jy jou eie besigheid suksesvol bedryf. En wat ek onthou van daardie tyd is hoe ek as 'n tiener gesukkel het om
om hierdie lyding te kan omhels. Ek het nie die vermoë gehad of die wysheid of die insig gehad om regtig met oop oë en 'n oop hart deur dit te kan gaan nie. Ek dink ek het eintlik maar aan my dop getrek en dit het my baie lang tyd gevat om eers regtig te besef wat is die groei geleentheid vir my in daardie moeilike tyd vir ons as 'n gesin gewees. Maar nie my ma nie. Wat ek onthou van my ma is dat sy het haar moue opgerol en sy het begin bak. Sy het koeke begin bak vir die vale. Sy het klein koekies gebak en beskuit gebak en dit begin smous, totdat sy op die einde van die dag haar tuisnywerheid op die been gebring het, wat vir jare lank 'n besonderse goeie bron van inkomste vir haar en ons gesin was. Raai wat was my ma se beste verkoper? Haar vlaakoeke. Amen. Die Here seën jou daar waar jy is. Die Here beweeg in en deur jou om ook so 'n seën vir die wêreld te wees. Amen.